Ek kan sê dat die hernubare energieprojekte het 'n redelike groot impak, positiewe impak in ons gemeenskap. Maar wat ek wel weet, is dat ons gemeenskap is regtig tekort aan land in ons gemeenskap. Ons mense soek erwe en allerlei tipe van prosesse. En dit bly 'n lang proses en jy weet nie regtig wanneer dit beskikbaar is en sulke tipe van goed. Ek weet nie, wil nou nie irrelevant klink nie, maar wat vir my belangrik is, aangesien ons praat oor die kwessie van land, is dit so dat wat jy oplet is dat as er hernubare energieplants inkom, dan is land onmiddellik beskikbaar vir hulle. Maar wanneer ons gemeenskappe en jou entrepreneurs, jou kleinboere en so meer land soek, dan is dit nie daar nie. Die land moet eerder begin prioritiseer word om aan ons plaaslike kleinboere en aan ons gemeenskappe te gee en aan plaaslike besighede om ook te kan groei. Unless hulle benadering verander en sê dat ons regtig partnerships met die gemeenskap aangaan, dan kan ons sê ons benefit uit die projek.